1990 tydren seisoen het op 'n hoë noot begin met die Tour de Valvoline tydren, wat 'n rekord inskrywingtaal van 62 spanne uitgelok het, onder hulle van die beste in die land. Dit is die begin van die 1990 tydren seisoen. Ons het 'n paar nuwe masjinerie op die baan. Ons sal sien hoe dit gaan. Ek is seker daar is paar van hulle wat nog nie heeltemal 100% reg is nie, maar ek kan jou beloof dat met die tegniese vaardigheid van hierdie manne wat die goed bou, gaan dit nie lank wees nie en die ding gaan reg wees vir hierdie tydren. Ons ken al die groot name, maar is daar enige manne in die laer klasse wat in hulle klasse net so goed doen wat die mense voor kan uitkyk? Ja, dit is interessant om te sien dat van die fabriekspanne jong mannetjies soos Enzo Keen en so aan ingeskryf het is fabrieksbestuurders. Kereltjies wat baie goed gevaar het verlede jaar en ek dink dis die tipe persone wat ons moet dop. Die begin van die tydren het op 'n kleurvolle tradisionele manier geskied, met die wenner van verlede jaar se tydren, Serge Damso en Vito Bonafede in die eerste wegspringposisie. Tweede was Sarel van der Merwe en Frans Boshoff in hulle Golf Synchro wat alles sal uithaal om die wennerstrofee in te palm. Erik Sanders en Tillo van Westenhagen in hul Toyota Conquest was derde om weg te spring, ook met 'n vierwiel aangedrewe motor. En mens kon dus maar seker wees van sterk kompetisie. In die vierde posisie was Jannie Habig en Douglas Judd, wat maar tevrede moes wees met 'n tweewiel aangedrewe Skyline, nadat hul klas A Nissan Sentra nie betyds klaar was nie. Soos gewoonlik het die eerste been van die tydren begin teen die Natalse Noordkus, waar die vernuf van die spanne getoets is. Serge Damso en Vito Bonafede het die eerste sneltraject aangepak en in 'n aanskoulike vertoning gewys dat dit moeilik gaan wees om hulle te klop. Sarel van der Merwe en Frans Boshoff, wat verlede jaar met 'n tweewiel aangedrewe Golf aan die tydren moes deelneem, was hierdie jaar gereed met hul Synchro en het sommer al in die eerste sneltraject hul staal gewys deur die vinnigste tyd op te stel. Ook van die Toyota handelaarspan was Erik Sanders en Tillo van Westenhagen, wat alles uitgehaal het om 'n goeie tyd op te stel. Habig en Douglas Judd in dieselfde klas B Nissan Skyline as verlede jaar moes uithaal om met minder traksie teen die vierwiel aandrywing van die topklas A motors te kompeteer. Nissan se nuwe spogmotor, die vierwiel aangedrewe Sentra van Hannes Grobler en Piet Swanepoel, het nie teleurgestel nie en kon na die eerste sneltraject met die tweede vinnigste tyd spog na Van der Merwe. Sneltraject 3 was egter 'n groot kopseer toe die eerste drie motors op 'n skerp draai met los gruis beskadig is. Erik Sanders het egter die slegste daarvan afgekom en moes haastig planne maak om 'n erg beskadigde voorwiel te vervang. En dit met 'n foutiewe domkrag nog daarby. Ons sal kyk. Die disk het gebreek hier, sorg hier. Ons remme is nie meer remme nie. Terwyl waardevolle sekondes verlore gegaan het, het die hulp van 'n paar bystanders die taak vergemaklik. Serge Damso was ook onder die ongelukkiges. About 7 km before the end there was a sort of a T-junction turn right and there was a sort of a pavement, so you came in there quite quickly and the surface was very loose. We all seemed to slide against the pavement and some of us went a bit harder than the others. Van der Merwe, ook 'n slagoffer van dieselfde draai, moes haastig die skade laat herstel. Hulle het egter meer probleme as net die beskadigde agterwiel ondervind en 'n nuwe radkas is ook ingesit voor die begin van die volgende skof. Die radkasprobleem het ongelukkig nie hier opgehou nie en was uiteindelik die rede waarom hulle moes onttrek. 'n Baie ongelukkige Dacunda en Ruiaard moes maar tou opgooi nadat hulle motor met 'n oorverhitte engine by die diensarea aangekom het. Maar die tyd het aangestap en daar was nog 'n lang pad voor.
Glenn Gibbons en Peter Kafli, ook nog in een baie goeie positie, spring weg in die vierde sneltraject in al klas C Toyota Conquest, om in te halen op Nick de Waal en Guy Hodgson, wat op die stadium nog voorgeloop het in klas C. Vir Grobler en Swanepoel het sake ook nie te goed gelyk nie, nadat verkoeler probleme in die agste skof hulle waardevolle minute gekos het. Dit het hulle net meer vasberade gemaak om beter tye op te stel. In klas C was het Nick de Waal en Guy Hodgson wat al die krane oopgedraai het om voor Glenn Gibbons en Peter Kafli te bly, wat al die tyd in hulle nekke geblaas het. Jannie Habig en Douglas Judd kon net niks verkeerd doen nie en het die hele eerste dag uitstekend gevaar. Hul Nissan Skyline het hom ook baie goed gedra en herstelwerk was tot die minimum beperk. In klas D het een van die top privaatspanne, Ralph Chadwick en Mike Constable, in hul Volkswagen Golf baie goed gevaar in hulle stryd om die eerste posisie in hulle klas. Tony Ball en Tony Babb, ook in 'n Volkswagen Golf, het van elke geleentheid gebruik gemaak om tyd te wen. Nog een privaatspan, Brian Scott en Brian Clifton, in hul klas A Volkswagen Golf, het indrukwekkend vertoon en kon baie tevrede voel met die tye wat hulle opgestel het. Laatmiddag was dit tyd om so bietjie die innerlike te versterk en die motors gereed te kry vir die nagskof wat voorlê. By die diensarea was daar darm tyd vir 'n blaaskansie. Going all right. Going fairly well. Just getting to learn the car. Different to my old car, but I think it handles a bit better. So take a bit of time. So by the end of the event, I'll know how to drive it. So it's all right. Let's just start and run it in gear. Listen, put it on the ground and stop. Die motor gee ons 'n paar tannekry probleempies. Ek dink die wetgene sal gou uitsorteer en dan dink ek sal dit weer goed gaan. Voor ons het nou een paar nacht sneldele voor. Ons rij op die oomlik bietjie met gebuite armpies onder. Maar die man het nou gaan nou werk maak daarvan en dan glo ek hier so voor die nacht begin of so gaan hulle die regtes weer insit en dan kan ons weer die krane opdraai. Slegte nuus was dat Damso en Bonafede tydens die 7de skof hul motor onherstelbaar beskadig het. Met 'n paar ekstra ligte wat voor aan die motors aangebring is vir die nagtrajekte, het almal net gewag vir die donker voordat dit tyd was om weer in die pad te spring. Nog steeds besig om tyd op te maak was Grobler en Swanepoel in hul vierwiel aangedrewe Nissan Sentra. Na 'n harde dag se werk agter die rug en kosbare rusttyd voor, kon bestuurders en werktuigkundiges koppe by mekaar sit met voorbereidings vir die volgende dag wat voorlê. Dag 2 het begin met die eerste skof rondom die Kings Park se sokkerstadion, wat 'n skouspel was vir toeskouers. Sarel van der Merwe moes hom ongelukkig onttrek nadat sy motor se radkas nie herstel kon word nie. Dit het vir Habig en Judd, wat in die eerste posisie was, 'n bietjie van 'n blaaskans gegee, met Glenn Hall en Martin Botha wat na die tweede plek opgeskuif het. Enzo Kuhn en Johan Sieling het sesde weggespring aan die begin van die tweede dag. Na afloop van die eerste skof in die sokkerstadion, wat baie vermaak aan die menige toeskouers verskaf het, was dit tyd om te vertrek na die Suidkus, waar die res van die dag se skofte op die nou suikerrietpaadjie sou plaasvind.
Nog steeds in een baie goede positie was die golf van Chadwick en Constable. Tony Ball en Tony Babb en hulle golf het die pop ook dik aangemaak. Belangstellendes uit alle oorde het kom stelling inneem om die competitie dop te hou. Habig en Judd moes concentreer om hul voorsprong te behou en die motor op te pas. Maar die paaie het hul tol geëis en met een beskadigde achtersuspensie kon nie eers die vinnige plannen van die werktuigkundiges een bekommerde Habi geruststel nie. Net 9 secondes achter Habi en Judd was Glenn Gibbons en Peter Cuffley in hul conquest. Snel traject 14. En ook nog in een goede positie was Koos Roos en navigator Dave McGregor in hul skyline. Met Van der Merwe en Damso uit die tijdren het Scott en Clifton in een goede positie geleid onder die klas A-motors. Tony Ball en Tony Babb het die voortouw in klas C geneem nadat Chadwick en Constable een nare ondervinding beleef het. Net voor middagete was Nick De Waal en Guy Hodgson nog bezig om in te haal op Glen Hall en Martin Botha. Maar ons het vandag al so meer as die helfte van die tyd opgemaak. So ons leep die oomlik derde al geel en alhoewel is ons tweede in klas is, is ons net 10 secondes achter die Gibbons wat voor is in klas. So die hele idee is om nou in die volgende paar trajecten die 10 secondes op te maak, sodat ons daarom ons klas kan wen. Met de nieuwe achtersuspensie was Habig en Judd gereed voor die laatste paar skofte. Ons het volgende vroeg een probleem gekry met die achterste suspensie wat gebuig het. Ons kon hem niet vervangen, ons het hem nou net vervangen en hopelijk sal ons nou weer ons voorsprong vergroot. Tony Ball en Tony Babb moest nou net sorg dat hulle op die pad blijf. Ons dink ons is voor in die klas. Ralph Chadwick het gerol op die tweede laatste sneldeel. En hulle was 2 secondes achter ons. You've got a rather flat car, but you left in a good position this morning. Yeah, we were lying 8th overall this morning, leading class D. But lucky stage 13 didn't give me too much luck, I think. What happened? Going through a fast left-hander. Maybe I was going a little bit too quick, and the car got out of line, and when I corrected it, lost it a bit, and then we went over, rolled twice back on the wheels. We lost a minute in the stage. We've tended to benefit a little bit from other people's problems. We're probably lying 8th or 9th at the moment, and it looks like we've finished 3rd or 4th Natal car home. And the Natal Championship Series is what we're going having a full go at, so that's what's important to us. Met die einde in sig het die tyd vir die laaste paar skofte aangebreek, wat die konsentrasie en uithou vermoë nou vir Oulaas sou toets. Een haastige Sanders, wat baie goed gevaar het die hele tweede dag, het nog steeds verlore tyd opgemaak. Ralph Chadwick met een ietwat skewe motor. Die afgelopen dag sy uitputting het begin wys met Gibson wat sy concentratie verloor en die motor laat tollet in die pad. Gelukkig geen ernstige skade nie. Behalve een paar secondes wat verloren gegaan het. Erik Sanders en Tillo van Westenhagen, wat voor was in klas A in hierdie stadium, moest net zorg dat niks onnodig verkeerd loopt nie. Niks kon echter vir Jannie Habig en Douglas Judd keer nie. En met 'n uitstekende vertoning wen hulle die 1990 Tour de Valvoline. Een opwindende tydren, wat aandui op 'n interessante tydrenseisoen wat vir jaar nog voorlê.